Hallo en welkom weer hier so by Farmspace. Wil jy graag jou beeste tel, nee, as hulle so die land is, dat jy hulle hier so gaan wys. So jy almal ken hierdie opset, nee. Daar so het jy vir windpomp en dan hier so loop die beeste op die veld rond of op die mielereste of wat ook al die geval mag wees. Okay, so, Bloutand Cattle Tracking. Dit is die oplossing vir jou, nee. Bluetooth eertag, nee, wat jy in die oor sit, en hy kan 1.2 kilometer wat hy kan opvang, wat ry hou 4 jaar, so jy kan hom nog as jy van die beeste wegvat, kan jy hulle uithaal afsit, bere vir volgende jaar, en sovoorts. So hoe werk het, jy sit die gateway daar op, windpomp op, daar waar die water in hy goed is, het sy eiler solar panelkie en al hy goed, so hy hardloop op sy eie, en dan tel hy vir jou al die beeste, wat rondom hom is. Hy sê dan vir jou, Lori eers verby gaan, hy sê dan vir jou, luister hier so, die beest is daar en die beest lewe. So jy sê alle type van goed wat in jou cellfoon is, die ding wat jou steps vat as jy na hom toe gaan, nee, selle story, hy sê 'n rommeter wat daar in is, hy sê dan vir jou, okay, right, die beest is daar so, die beest lewe. So, installering van januari 2025 af, met nou jou bestelling insit as jy belangstel in hierdie besigheid. So ons het die eerste klomp wat inkom en dan werk hulle so volgens die besendings so elke 2-3 maande wat hulle dan inkom op die einde van die dag. So, ek seker, laat jy met ons chat, praat met Juan, hier is sy nommer, dan kan jy sommer met hom in contact kom en laat jy jou naam opkry daar so. Beperk die hoeveelhede beskikbaar, so, moenie te lang vat om die goeders te bestel nie, anders gaan jy nog een bykie wacht. So dis hier van Farmspace af, Bloutand Cattle Counting, want elke beest tel.